Daar's dit. Kom. Maar dis nie julle is. Die vrou moet alles deurgaan. Sy moet alles opoffer. Hendrik, die huwelik is gee en neem. Ja, gee en neem. Hulle sê niks van afsny nie. In my tyd het ons vir die lammers rekkies omgesit. Boksie, boksie, se worsie, wapsie, nog fees en lief. Daar's dit, Hendrik. Ek hoor jy nou basie griesel het so 'n bietjie gehaas jou mother. 'n Mens sukkel so om jou kinders goed groot te maak. En as jy jou oë eendag uitvee uit 'n klein sproetneus seentjie op 'n tricycle, verander in 'n harde kwas blikskortel met 'n boepens en 'n bak. Dis Rietjie van Sail. Hallo. En dis Neelsie. Hallo. Sy gaan sit altyd so op die bank en dan sê sy: "Ag, wimps, vat my uit toe." Julle moet dan eers 'n bietjie rond kyk voor julle onverantwoordelik raak. Die pons afgeloer. Is jy laf? Ek het. Ja, sien jy nou? Gaan klim nou maar lekker vroeg in die bed met 'n boek hoor. Baai. Shut up. Yes. Ek het nie geweet 'n voël kan hardlywig wees nie. Verrassing. Maggie. Is jy 'n goeie oefening? Dit sit lood in sy potlood. Met plek vir net een Julie. Daar's dit. Only baloney. Suur drywing. Ja, suur gesig en suur gat ook is die my. En vir jou informasie, dis net jy wat my ou muskietlyfie noem, maar die hele myn praat van jou as Dik Hendrik. Ja, daar sê jy. Vry julle in julle skoolklere. Hi, ek is Liz. Dit kan jy sien. Ek oom voorgee ek is oorgewig. Nee, net vet. Sonja Conradi. Of dalk net hier bly. Ag sê dit toe. Wat gaan aan? Dis net as 'n ding. Myne. Hier moet ek met alles skoop terwyl jy besig is om hulls en wand te slaan. Hey, het ek al genoem dat ek 'n sertifikaat het? Beierlig en almal lag. Nee man. Voor my hare nie reg is nie, kry jy nie weer 'n poeksie, woeksie se worsie wapsie of 'n poepsie uit my uit nie. Het op die kruising gestaan en wag. En nou loop die cowboy elke dag langs die spoor vir die trein en lag. Nou grootman. Hou dit pa. Hou dit klein boek.